Dit is 'n pragtige oggend as jy per perd deur die Sherwood Woud in Engeland ry. Jy het geen bekommernis in die wêreld nie. Jy luister na die voëlsang in die woud hier om jou. Iewers ritsel die wind deur die blare. Dan skielik verskyn 'n man geklee in 'n groen mantel reg voor jou in die pad. Jy kan nie sy gesig sien nie, maar dis onnodig, want instinktief weet jy wie dit is. Robin Hood, die mees gesoekte man in die hele wye Engeland. Maar nou is Robin Hood hier in Suid-Afrika. Hierso in die Joburg Theater om presies te wees, wanneer die pantonime Robin Hood and the Babes in the Wood tot die einde van 2016 opgevoer gaan word. In die titelrol is die sanger, danser en akteur Isak Davel om lewe aan die legende te gee. Maar praat van die duiwel, hier is Isak Nahuka. Dag sê Isak. Hallo, gaan dit? Nou Robin Hood is 'n stoute karakter, 'n onnutsige karakter, maar jouself is ook maar 'n onnutsige knaap. Jy is daar iets van 'n Robin Hood in jou in. Nou, ek weet nie met vir jou gestel ek vertel ek is onnutsig nie. Dalk my ma. Maar in elk geval, ek voel weer soos 'n klein stout laaitjie. Veral die tyd van die jaar, jy weet. Ek het weer daai stoutgeit in my hout wakker gemaak wat baie lekker is. Maar jy's nou weer terug as 'n kind eintlik hierso op die verhoog. Maar Robin Hood is eintlik 'n aardskrimineel. Nee, o, frik, hy's nie 'n krimineel nie. Dis hy wil net na die mense kyk. Hy wil net hê almal moet regverdig behandel word en almal moet genoeg hê om te eet en om van te lewe. So hy het 'n goeie hart. Hy het 'n verskriklike goeie hart. Jy speel die hoofrol, jy het baie ander titelrolle al vertolk. Daar was Jesus Christ gewees, Joseph. Hoe verskil hierdie pantonime van al jou vorige produksies? 'n Bietjie meer van Daar sien vir my baie groot verskil nie. Dit is die einde van die akteur en jy moet nog steeds jou kant bring en die energievlak is hoog en dis niks minder as die ander musiekbyspeler nie. Gaan jy tydens die produksie bietjie jou hemp uittrek op die verhoog? Nee. My deal is, vandat ek 30 is, trek ek nie meer my hemp uit nie. Tensy jy my 'n magdom vol geld betaal. So 50 miljoen. So ons hou nou al die klere aan. Dis korrek. En die make-up ook. Isak, gewoonlik jy, as jy nou produksies speel, en ek het al baie van jou produksies gesien, jy stort ongelooflik baie energie in jou rol en dit lyk amper asof jy daar geen einde aan jou is nie. Waar kom jy aan hierdie energie? Ek dink dit is maar wat teater jou leer en dit is maar hoe groot geword het ook. Jy gee of alles of jy los dit. Dis regtig so eenvoudig. Soos byvoorbeeld in die panto dans ek nou nie so baie nie, maar ek is papnat gesweet van die toneelspeel. Een van daardie ek voel baie vinnig skuldig as ek nie alles gegee het nie. So ek doen eerder alles soveel as moontlik in en ek weet ek moet job doen. Jou dansopleiding kom al van skool daar af, nê? Ja, ek het begin dans toe ek 16 was, ballet. Maar nou is ek 33 en ek dans al hoe minder en al hoe minder en al hoe minder. Ons het nou van die energievlakke gepraat. Ek dink 'n panto soos hierdie put baie uit jou uit. Dis ook 'n lang speelvlak. Jy speel elke dag vir 2 maande lank. Ja. Hoe gaan julle dit hou? Ja, ek dink jy kan regtig daarvoor regtig voorberei. Nee, jy kan jou kop voorberei dat jy gaan nou jou alia afwerk tot en met einde Desember. Maar ek het my hele aantrekkamer mooi, daar's kossies en nebulizer en pilletjies en neute en biltong en peanut butter en heuning so. So jou kleedkamers vir die volgende 2 maande eintlik jou woonstel. Dis korrek. Dit is jammer dat ek nou nie my honde en my vrou saambring nie, maar ons sal nou maar Januarie op vakansie gaan. 'n Survivor was seker erger geweest. Dis verskriklik baie erger geweest. Nou wat sal Robin Hood van jou rooi onderbroek sê? Hy sal net vir hom lag. En sê gaan trek vir jou asseblief 'n ander ding aan. Isak, jy het nou 4 CD's op die rak en ek verstaan daar is nog een in die pipeline. Vertel ons bietjie meer van hom. Dit is by Snyman Produksies. Hulle het my baie vinnig hulle my geteken en hy behoort hopelik middel van die jaar moet hy in die winkels wees. So en ek het dink 3 jaar laas 'n album uitgesit. So dis nou regtig tyd vir nuwe materiaal en ek kan nie wag vir 'n bietjie nuwe materiaal. Dit gaan 'n tipiese Isak dans. Ja, kyk, ons word ook nou maar ouer. So ek dink daar gaan 'n bietjie meer lewens ervaring ook bietjie meer betrokke wees by die liedjies. Dieper musiek. Dalk 'n bietjie dieper. Maar ek gaan nog steeds die oents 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 doen wat mense kan vasdans, jy weet. Pantos is vet pret. Die gehore stap hier uit met 'n lied in die hart, 'n glimlag op die gesig. Is dit vir jou lekker om ander mense gelukkig te maak? Ja, ek dink dis ook maar dis deel van wat ons doen, is om mense te laat beter voel of te laat slegter voel of nie slegter voel nie. Beter voel en laat mense realiteit net so 'n bietjie kan opsy skuif en net kan ontspan. Dis 'n klipharde jaar gewees almal, vir jou, vir my, vir almal. En dit van die jaar is moeilik vir almal. Almal is bietjie beneek. So my pa het altyd sê nou nog vir my, ou boet moet nooit jou kinderlikheid verloor nie. Baie waar. En dit is wat die panto uit almal gaan uitbring. Van die jonk tot oud. Daar's genoeg vir die ouer mense om lekker te lag en hartseer te wees en daar's genoeg vir die kleintjies om lekker te lag en hartseer te wees. En solank mense net hier uitstap met 'n nuwe vars gevoel. Dit is lekker vir jou. Ja. As Isak Davel vandag 'n woord van advies vir Robin Hood kan gee, wat sal dit wees? Hy moet net nie so instinktief wees nie, so 'n bietjie meer sy taktiek beplan en nie net kop eers in 'n ding inspring nie.